Dat is een klein vrouwkoekie. Dan kan je zo'n allemaal zo'n hoog appel. Ja, kijk nu die smaak. Ik wil niet weten, jullie als ouders, dat ze een pak het Franco'se lymphedemia op jullie gehad als familie. En niet jullie van Christo gehoor in CSN. En niet generally hoe het dan met hem gaan. Die afgelopen 5 dagen wat hij bij ons is. Ah, dit het ons als ouders, het ons dit kwijt geplaagd. Om reden hy nie kan skoene aankry nie, en so aan. En met sulke gevalle swel die voete verskriklik op as hy seer kry in die voet, in die voete en so aan. En ons het alle raad maar probeer volg vir skoene en so aan. En op 'n dag het ons na 'n dokter toe gegaan en hy het ons verwys na Allison in Johannesburg en dit het sy ken vir Christo, hulle werk nou saam en alles saam het dit maar deurgekom. Op 'n dag toe het Christo net ons gekontak en gevra hoe gaan dit met hom en van daar af het dit net geloop. En ons is nou al 5 dae hierso en dit het so verbeter, sy voete kan een mens al klaar sien, het verbeter. Sy gewig kom af. So, ja, dit is vir ons as ouders is nou weer een gerugstel, net een rustigheid om te weet, daar is iets wat een mens kan doen vir sy voete en dat hy eendag weer normaal, want as kind besef hy dit nou nog nie, maar hoe groter het word, hoe groter impak van dit wees in sy lewe. En ons wil net as ouers ook kan sê, ons het alles gedoen in ons vermoë om sy voete reg te kry. Hy is so happy baby en dit is moeilik vir die kind om vooral vir die baba om sy dieet te moet verander en jy moet hy van sy formule afhaal en hoe doen hy met die kosties wat vir hom gegee word? Verbasing doen hy goed. Beter is wat ons verwag het, hy is vanaf van die melk af, die formule wat hy drink en so is op die thee en die water wat hy tussen die rik en sy kosties wat hy goed. Eigenlijk baie makkeliker is wat ons gedink het. Hy slaap nog steeds rustig soos wat hy gewoonlik doen. Ek wil nie hy besef wat om hom aangaan nie, so. Maar tot eindelijk toe dink hy, dis lekker, want hy eet meer as wat hy gewoonlik gedoen het. Want dis gewoonlik die formules wat hy gehad het, so. So dit het ook nou verander in sy jeugd, dan die formule helemaal uitgehaal en as 100% op die sensie in het plaat. Ja, 100% al. Julle twee is ook op die eetplannetjie, want ons probeer vir julle leer hoe met om te werk en wat die effect is en hoe jy voel en naas het te voel. Hoe vaar julle? Hoe experience julle dit? Ek experience het baie goed. Dit is nie vir my, dit is glad nie, kan een mens sê, een straf nie. Dit is een plezier, want een mens weet, op die ouwende van die dag is jou lichaam, maar hoe beter jou lichaam is, hoe beter voel jy. En ek voel beter. En dit is net ook lekker om te weet waardeur moet hy gaan. Ek meen, jy as ouer verstaan nie as jy nie daar is nie. En as jy saam met hom die dieetplan volg, dan weet jy waardeur hy gaan. So, ja, ek ervaar dit baie goed. Ach nee, ek myself ook. Ek denk maar altyd weer, jy is gewoond in jou kos moet eet en nou speel ek met jy weet op die program gaan en alles. En, maar dit is regtig nie so'n groot verskil van wat jy elke dag doen, is basis maar nie die manier van hoe ek jou gegeen moet. Wat anders is, wat ou nie gewoond is nie. So eerlijk waar, was aanpassing van my kant af gewees, want ek is maar, ek lief in my kos. So, ja, ek het nou maar geleer om aan te pas en huidiglik is daar geen kinkenpijn. En jy het een bykie van sy gewiggies.
dat is waar staan ons dan met zo'n gewicht in centimeters wat ons dan in totaal oor sy hele lijfje daar is ons nou op 16.3 centimeters wat hy verloor het en dan op gewicht het hy 400 gram. Dus ja, heel happy. Baie. Ons denk nou maar ons een beetje beter gegaan het, maar ons weet nou wat die van het probleem die is, maar oké. Okay. Ik denk dat die blokjes uit is, dan sal ek beter gaan met die gewicht. Maar ek is baie tevrede. Die gewicht was nie vir my die issue geweest, hy is meer op die voete geweest. Okay. Want ek weet, ek myself dat ek het was my baie moeilik van ons kind. En eerste 7 jaar het ons betaal weergebring en uit die self gebreken. So jy probeer maar alles moeilik vir al buitenkant is. En gelukkig nou is ons weer rechte plek. Ek glo ons is weer rechte plek en ons is nou weer rechte plek. And I can't help myself. I hear it calling to me and no one else. Now I am listening. I'm coming to find you wherever you are. I'm coming to find you 'cause you're my guiding star.